Welkom bij ons Kingdom Cruiser project. Ons is hier om een verschil in die koninkrijk te maken. Die woord sê, dit wat jy saai, sal jy maai. So kom saai jou R160 en maai moontlik vir jou hier die One of a Land Cruiser. Toegerus met Old Man Emo Suspension, een ARB boelbar, een lekker sound system vir die jonger manne en 18-duim BF Goodrich tires. Kaartjes is nou beskikbaar by iTickets.